Hierdie week op Binnelanders raak dinge intens. Hannah verdwyn spoorloos, Naomi se gesondheid begin onder die spanning ly en Tertius en Tracy probeer hulle verhouding weer op koers kry. En asof dit nie genoeg drama is nie, maak Joan Petrus se verhouding ook 'n paar interessante draaie. Kom ons kyk na wat hierdie week wag op Binnelanders van 16 tot 20 Maart 2026. Dis Jacques en jy kyk TV Praatjies. Vir al die drama, geheime en groot onthullings, teken in, druk die klokkie en kom ons begin. Maandag 16 Maart 2026. Hannah voel vasgevang tussen 'n klip en 'n harde plek en dit lyk asof die druk rondom haar net al hoe erger raak. Tertius kry intussen 'n onverwagse verrassing, Ys stel 'n vriend teleur en Jess en Joe begin uiteindelik vrede maak met hul baie vreemde situasie. Dinsdag 17 Maart 2026. Die spanning bereik nuwe hoogtes wanneer Naomi, Louis, Hannah en haar ma in die hof verskyn. Die hofsaak bring baie emosies na vore en dit raak duidelik dat hierdie storie nog lank nie verby is nie. Tertius en Tracy probeer intussen 'n nuwe balans in hul verhouding vind, maar dit is makliker gesê as gedaan. En Ys help Elise met haar projek. Woensdag 18 Maart 2026. Chaos breek los wanneer Hannah skielik verdwyn. Niemand weet waar sy is nie en almal raak paniekerig. Tracy erken teenoor Ys dat sy en Tertius deur 'n baie moeilike tyd gaan. En by Tonic begin Talia wonder of haar toekoms daar nog sin maak. Donderdag 19 Maart 2026. Daar is steeds geen teken van Hannah nie en die spanning begin almal raak. Elise gee vir Joan Petro raad oor 'n verhouding, maar of hulle daarna gaan luister is 'n ander storie. En by ongevalle is Ella vasbeslote om haar stem te laat hoor. Wat dink julle van die hele Ella storie wat sy die geheim nou hou van Johan wat betrokke was by die hacking situasie? Vir my is dit ek het so klein bietjie meer respek vir haar verloor. Dit is of sy nou al hoe meer soos haar suster begin raak om te kry wat sy wil hê. Wel, ek dink dit gaan nog op die einde haar lekker in die bout byt. Vrydag 20 Maart 2026. Hannah se verdwyning begin 'n groot eis op Naomi se gesondheid tol en die mense rondom haar raak al hoe meer bekommerd. Peter stel vir Joe 'n uitdaging wat haar verhouding in 'n nuwe rigting kan stuur. En in 'n verrassende oomblik vra Tertius vir Tracy uit op 'n date. Dalk 'n teken dat hulle weer nader aan mekaar kan beweeg. Maar ek dink nie dit gaan so maklik wees nie. Maar die groot vraag bly: waar is Hannah? En gaan haar verdwyning nog groter gevolge hê vir almal by Binnelanders? Laat weet my in die kommentaar wat dink jy gaan gebeur. Dankie dat jy gekyk het en onthou om in te teken vir meer Binnelanders voorskoue hier op TV Praatjies.